Broers en susters, toe oom Jaco nou so praat van die rugby wedstryd van gisteraand tussen die Bokke en Australië, toe dink ek nou, ek het ook nou die voorreg gehad om die wedstryd nou te kyk gisteraand, ek en een van my vriende Luan. En ek moet vir julle sê, in ons huis is ons nie die grootste rugby aanhangers nie. En ons kyk nie gereeld rugby nie. Ons het ook eers DStv nie lankal afgesit, al klomp jare terug, is dit duur en in 'n geval, en ek sien 'n ding wat my diep geraak het en getref het en wat aangesluit het by my boodskap vanaand. Die Here sê mos, as ons vir hom bid en ons vra vir hom vir iets, dan moet ons ook soek vir bevestiging. Ja. Max het nou gepraat en gesê, sy het gebid vir werk en sy het geglo met haar hele hart en haar wese dat die werk is vir haar. En op die ou einde van die dag was die werk nie vir haar nie, maar daar was iemand by die werk vir haar waarvoor sy moes gaan help. Ja. En ek dink ons is almal geneig om te hardloop en te gryp as jy sien die Here voorsien, jy bid en dit moet dan nou die Here wees wat nou antwoord. En in hierdie week kry ek 3 bevestigings vir die woord wat ek vanaand met julle wil deel. En die eerste daarvan, ek bid al heel week, bid ek Here, en ek kry 'n woord hier maandag aan, en ek sê Here, dis nou baie vroeg. Maar ek gaan aanhou bid, en ek gaan soek vir bevestiging. Here, as dit is wat U wil hê ek moet oor praat, sal ek daaroor praat, maar bevestig dit asseblief vir my. En pastoor kom Woensdag aand met die bidie, en hy sê, ons gaan nou die voetewasdiens sê Woensdag, maar ons gaan ook 'n voetewasdiens sê Sondag in die oggenddiens, die erediens. En ons moet leer om mekaar te dien, en Jesus het gekom om ons te dien, en hy het in homself niks geword om ons te kan dien. En ek sê, prys die Here, dit sluit aan by my boodskap. Ja. En so het ek bevestigings gekry gisteraand met gisteraand se rugby. Kyk ek nou, en ek sien, ek weet nie wie van julle almal gekyk het en dit volg nie, en ek sien die kaptein van die Bokke, Sia Kolisi, as ek dit nou reg het, kon nie speel nie, hy is beseer. Maar hy het nie gaan terugsit en gaan sê, ek is nou beseer, ek gaan nou maar 'n bietjie rus, ek gaan nou maar myself, ek is te goed vir julle nie. Hy het gesê, ek vat dit op myself, om vir julle te dien vandag, om julle te bedien met water. En hy het die water vir die spelers aangedra, en hulle bemoedig, en ek dink, dit was vir my wonderlik om te sien. Ek dink ons moet meer ook, ons dink baie, ek is te goed vir dit. En jy dink dit nie opsetlik nie, maar jy dink, ek gaan nou nie vir daai ou, ek is nou 'n bietjie bo hom in die rangorde. Weet, as pastoor Braam nou kom hier op 'n Sondag en hier's blare, en hy vat die besem en hy vee die blare uit, dan is daar nie blare as die mense kom nie, dan lyk dit beter, prys die Here. Maar as pastoor Braam nou kom en hy sê hier's blare, ek gaan dit nie uitvee nie, ek's dan die pastoor. Hulle moet maar iemand anders moet kom loop die blare uitvee, ek is te goed vir dit. Dan is ons mos nie besig met die regte ding, dan is ons nie besig om mekaar te dien nie. Ja. En die hele afgelope 3 weke gaan ook oor diensbaarheid en diens aan mekaar ook. Ja. En ek wil graag praat vanaand met julle 'n kort tydjie gesels oor die eie ek in ons lewens. Ja, amen. En ek dink baie van ons sukkel met dit, bewuslik, onbewuslik. Hulle sê ontkenning is die eerste stap tot erkenning. Ja. En ek dink ons almal kan erken vanaand dat ons daai eie ek tot niks moet maak. Ja. En daai eie ek bietjie moet afskaf. Amen. Ek deel graag met julle uit die woord van die Here. As julle julle Bybels hier het, kan julle saam met my lees in Matteus 6. Ons gaan lees van vers 1 af. Pas op dat julle nie julle liefdadigheid voor die mense bewys om deur hulle gesien te word nie. Anders het julle geen loon by julle Vader wat in die hemele is nie. Wanneer julle liefdadigheid bewys,
moenie 'n trompet voor jou blaas, soos die geveinsdes in die sinagoges en op die strate doen, dat hulle deur die mense geëer kan word nie. Voorwaar ek sê vir julle, hulle het hulle loon weg. Dis iets wat ek net kan sê, wat ons as Christene kan sien by die moslems. Ek weet, ons het 'n paar moslem vriende, prys die Here, goeie mense, hulle harte, ons werk nog, hulle erken Jesus, maar hulle aanbid nie Jesus nie. Maar een ding wat ons by hulle kan leer, is daai liefdadigheid. Hulle glo om daai liefdadigheid te bewys en te gee aan ander, maar die mag nie gesien word nie. Hulle wil nie hê die mense moet weet en dit verkondig soos dit hier sê, die geveinsdes, dit verkondig op die straathoeke en op die straathoeke gaan staan nie. En ons as mense het dikwels 'n behoefte, dink ek, ons wil deur ander mense gesien word. Ons wil baie keer, al is dit by die werk, by die universiteit, by die skole, die mense jy wil hê jou baas moet sien, of jy wil hê jou portuïergroep, jou medewerkers moet sien hoe hard sit jy skouer aan die wiel. En jy wil vir hulle bewys. Maar ons het tog niks om te bewys vir 'n mens nie. Ons moet aan God bewys. En God sê verder in sy woord, hy sê, maar jy, as jy liefdadigheid bewys, laat jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie, sodat jou liefdadigheid in die verborgene kan wees, en jou Vader wat in die verborgene sien, hy sal jou in die openbaar vergelde. Amen. Ons moet vertrou op die Here, dat hy op die regte tyd ons sal oplig. Jy moet aanhou gaan goed doen, en die Here se woord verkondig. Jy moet aanhou hard werk, selfs as mense nie sien nie. Hulle sê baie keer, 'n loyale mens is iemand wat agter 'n ander ou se rug nog steeds goed kan praat oor aan een, en nog steeds goed hard kan werk vir sy baas. Verder sê hy, en wanneer jy bid, moet jy nie soos die geveinsdes, en wanneer jy bid, moet jy nie wees soos die geveinsdes nie, want hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die hoeke van die strate te staan en bid, om deur mense gesien te word. Voorwaar ek sê vir julle, dat hulle 'n loon weg het. Maar wanneer jy bid, gaan in jou binnekamer, sluit jou deur, en bid jou Vader wat in die verborgene is. En jou Vader in die verborgene sien, en jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergelde. Amen. En as jy bid, gebruik nie ydelle herhaling van woorde, soos die heidene nie, want hulle dink dat hulle deur hul baie woorde verhoor sal word. Moet dan nie soos hulle word nie, want julle Vader weet wat julle nodig het, voordat julle hom nog vra. En dan volg hy ons Vader nou, wat ons nou al lank behandel in die kerk, en ek geniet dit baie. Ek dink dit is 'n baie belangrike deel van die Bybel waar Jesus ons kom leer om te bid. En ek dink baie keer kyk ons te veel, mense kies mos maar op watse tyd hulle na hulle self wil kyk. Hulle wil altyd na hulle self toe kyk en hulle self wys vir ander mense as al goed gedoen word, maar as die pop or die fan strike, soos die Engelsman sal sê, dan wil hulle hardloop en die fout by iemand anders soek. En pastoor het nou ook voor die diens genoem, as ek reg is, was dit pastoor wat gesê, ons wil altyd die fout by iemand anders soek, voor ons om by onsself soek. Ek in die Bybel praat ook herhaaldelik daaroor, om die speld, om in die balk uit jou eie oog uit te haal, voor jy die speld in jou broer se oog gaan soek. En ons as mense, ons intiemste vriend, ek dink julle almal kan met my saamstem as ek sê, jou intiemste vriend is jouself, is jou gedagtes. Dit is, jy's elke dag, nie jou vrou, nie jou man, nie jou broer, jou suster, nie jou ma, jou pa, niemand is so lank met jou, soos jouself nie. En baie keer mense raak verlore in hulle self, en in die eie ek. Mense beklei, oordat hulle nie ander se punt kan insien nie. En almal dink altyd ek is reg. Dit is hoekom 'n geveg baie dikwels
nie opgelos word nie, want die mense sê, ek is dan reg, jy is verkeerd, is nie bereid om punt in te sien nie, jy plaas jouself op 'n troon, Ja. en jy sê, daar's nie iets wat ek kan verkeerd gedoen het nie, ek is die regte party in hierdie saak, en ek weet ek is die regte party, en die Here moet maar aan daai ou se hart werk. Ja. En ek dink baie keer moet jy terugstaan en sê, is ek nie dalk skuldig nie? Is daar nie iets wat ek beter of anders kon doen nie? En ons verhef onsself so, ons sit onsself so op 'n troon, en onwetend plaas jy jouself naderhand bo jou meerdere op aarde, jy plaas jouself naderhand bo God. Ja. Jy dink ek is te goed, en jy bid en jy forceer die Here se wil. Jy bid en jy vra, Here, jy kom nie, die Here het nou hier vir ons gesê in Matteus 6, sê die Here, die Vader weet wat jou behoefte is. Ja. En baie keer voel dit vir my, ons kom na hom toe met 'n shopping list, verskoon die Engels, met 'n lysie, en ons bid, Here, so en so en so. Ek gaan nou dit en dit en dit doen en dit, en asseblief doen dit en dit en dit en dit ook, en ek soek dit en dit en dit ook. Ons kom nie na hom toe, ek dink, iemand het getuig, Max, of iemand het nou gesê, ons sê nie genoeg, ons sak het gesê, ons sê nie genoeg dankie nie. Ja. En dis baie waar, broer en suster, ons sê nie genoeg dankie nie, en het julle al ooit gestop om te dink, hoekom is dit? Want jy dink, dit kom jou toe naderhand, jy dink naderhand, dit is my reg, en nie my voorreg nie. Dit is my reg gewees om vanoggend op te staan en asem te haal. Dit is my reg gewees om vanoggend wakker te word en te sien, Here, ek het 10 vingers en 10 tone, ek het 2 voete aan elke voet. Jy dink dit is jou reg om 'n werk te hê, jy dink dit is jou reg om 'n blyplek te hê, jy dink dit is jou reg om kos te hê en klere te hê. Maar dit is nie jou reg nie, broer en suster. Dit is ons voorreg. Ja. Dis ons voorreg om die Here te ken. Dis ons voorreg om die Here te kan dien so in vryheid en nie te hoef te skuil en ondergrondse vergaderings te hou om die Here te kan dien nie. En dit kom alles neer daarop dat jy jouself bo ander verhef. En die eie ek is iets wat ons almal gaan moet doodmaak. Ja. Sodat God alles in ons lewe kan word. God praat ook in die Bybel en hy sê, jy moet jouself verneder, sodat God alles in jou kan word. Ja. En nou, broer en suster, stel ek die vraag aan julle is, hoe doen ons dit? Hoe laat ons dat God alles word in ons lewens? Ja. Hoe laat ons dat God oorneem, en laat dit nie meer die eie ek is, wat bo op die troon is nie? En die antwoord is deur gebed en deur die ouetjie, die skrif. Amen. Jy gaan op jou knie, en in die woord van die Here, gaan jy 'n verhouding bou. Ek dink ons is baie verwaand as jy kyk sportspanne, die bokke, hoe lank oefen hulle nou al om te speel gisteraand, enige professionele sportou. Dis nie 'n kwessie van net opdraf en sê, nou is ek hier, nou gaan ek jou 'n ding of 2 wys nie. Ja. Maar ons as Christene doen dit baie. Ons as Christene draf in, yes, ek is hier, ek is gereed, I've arrived. Ek is gereed om nou vir die wêreld te wys. Ek is gereed om nou die geestelike oorlog te voer. Ek is gereed om mense na Jesus toe te lei. Maar broer en suster, hoe gereeld lees ons uit God se woord uit? Hoe gereeld praat ons met God? 'n Mens kan ook nie 'n verhouding met iemand bou as jy nie met hulle praat nie. Ja. Maar so baie skeep ons God af en onwetend plaas ons daai eie ek bo God. Ons is nie bereid om net 10 minute of 5 minute uit ons dag te vat, om net God te loof, God te prys, vir God dankie te sê vir wat hy gedoen het nie. Ons het een bid hier in verlede jaar het ons gepraat oor tiendes, en jy moet 'n tiende gee aan alles. En ons het gepraat oor jou tiende gee in tyd, in terme van tyd. En dit het neergekom daarop, dis 2.4 uur 'n dag, as mense so vat 24 uur in 'n dag. 2.4 uur 'n dag, is amper 2,5 uur, is 2 uur en 24 minute, wat jy 'n dag, volgens God se woord, aan hom behoort toe te staan. Ja. In gebed, in skriflesing. Pastoor Braam het ook genoem per geleentheid verlede jaar, dat
ons nie net daai 2.4 uur aan hom moet toewy nie, maar elke uur van elke dag moet ons in gebed wees, moet ons in God se midde wees. Maar jy kan nie in God se midde wees en wil hê God moet jou help in die moeilike tye as jy nie bereid is om God te loof, om tyd af te staan elke dag om God te dien nie. Ja. Pastoor Mani de Pre het ek die voorreg gehad mee om te praat by die Lede in Christus konferensie verlede jaar en hy het iets aan met my gedeel. Hy het gesê elke oggend staan hy 3 uur op en dan bid hy. Dis sy tyd met die Here, maak nie saak wat nie. 3 uur in die oggend, hy staan op, hy trek aan, hy was sy gesig, borsel sy tande en dan praat hy met die Here vir daai uur. As die foon wil lei, moet die foon lei, hy sit die foon een kant, sit die foon af, as sy vrou hom nodig het, hy bid, hy praat met die Here vir daai uur. En ek het teruggegaan en ek het gedink, joh, Here, dit wil daarom gedoen wees. Ek dink ek kan dit ook doen. En daai eerste oggend staan ek 3 uur op en ek was so 5 minute besig onder gebed, toe ek weer vas aan die slaap, so op my knie daar so by my bed. Ja. Die tweede oggend staan ek weer 3 uur op, maar dit is nou vir my baie moeilik om my werker nie net te snoes nie. En ek dink by myself, Here, ons as mense het verwaand geraak. Ons het verwaand geraak in hoe ons dink. Ons is meer as God. Ja. Ons wil hê, hy moet ons dien wanneer ons hom nodig het. Ja. Maar ons is nie bereid om eers 5 minute 'n dag vir hom te bid nie. Ons is vinnig om te kritiseer vir die moslems of ander gelowe wat so baie bid, maar ons is nie bereid om een middagete af te vat en te sê, Here, hierdie middagete wy ek toe aan U en ek bid, en ek gaan U dankie sê en ek gaan met U gesels, ek gaan praat met U. Ek het verlede week gepraat oor die liefde en hoe alles in liefde behoort te geskied, hoe die liefdeloosheid op aarde, en hoe Jesus gekom het om vir ons te wys wat liefde is, en hoe ons mekaar moet lief hê. En een van sy groot dinge wat hy gedoen het, is hy het gekom om te wys, ons moet mekaar dien in liefde. Ja. Ons het vanoggend, ons het Woensdag en vanoggend die voetewasdiens gehad, en dit was wonderlik. Dit was wonderlik om te kan sê, Here, hier is ek. Om te kan sê, vir jou broer te kan wys, jy is bereid om hom te dien in liefde. Ja, amen. Want ons kry nie genoeg kans om mekaar te dien in liefde nie. Ek wil graag nog net so een skrifteksvers met julle deel in Spreuke 18. In Spreuke 18 sê hy, trotsheid kom voor die verbreeking en hoogmoed kom voor die val. Dit is beter om nederig van gees te wees saam met die ootmoediges as om byt te verdeel met die trotsaards. Ja. Broers en susters, te veel keer het die lewe al mense ingesluk. Ek is nog jonk, prys die Here. Ek het nog baie werk voor my as die Here wil. Maar ek het te veel stories al gehoor van mense en getuienis gekyk van mense wat getuig het hoe die lewe hulle oorgevat het, geld het hulle God geword. Ja. Hulle het begin mammon dien. Die Here sê hierso, dit is beter om met die ootmoediges, dit is beter om nederig van gees te wees saam met die ootmoediges as om byt te verdeel met die trotsaards. Maar baie keer is mense geneig om in hulle self, jy wil so graag wys, ek het baie goed, ek is baie ryk, ek is baie suksesvol. Dan kom daai kans op jou pad waarvoor jy gebid het en gesê het, Here, help my, gee my 'n kans. Dan kom daai kans op jou pad en 'n trotsaard kom op jou pad en hy sê, man, kom help my, ons gaan steel, ons gaan geld soos bossies maak, maar dit is nie eintlik steel nie, ons gaan net die geld net so bietjie
net so 'n bietjie verbloem op die boeke, of ons gaan nou net so 'n bietjie iewers ietsie ekstra vat. Maar dis nie so bad nie, want hulle het versekering en hulle is baie ryk reeds. En dan dink jy, dan het jy 'n keuse in jou lewe en dan dink jy, moet ek nou of moet ek nou nie? En baie mense het al ingesluk geraak en verval in daai wêreldse begeerte om ryk te word en om rykdom te kry. En dan het hulle oorgegaan en gesê, kom ons doen dit. Hier is ek, gereed om geld te steel saam met jou. En stadig maar seker, in die begin is dit nog twyfelagtig, maar naderhand raak jy so groot en so vas in jouself, dat jy so graag nog wil hê, en jy wil nog vir mense afshow, hoeveel nog het jy? Ek het nog karre, en ek het nog 'n huis, en ek het 'n huis by die see. En die mense vergeet van God. Ja. Die mense vergeet wie dit alles vir hulle gegee het, en die mense doen dit op oneerlike maniere, in plaas van vir God te vertrou, en vir God te wag. Ons het 'n wonderlike jeugsaamtrek gehad, Vrydag aand, en die boodskap daarso was dat ons almal 'n identiteit het, en ons wil almal die stem in die woestyn wees. Ons moet almal die stem in die woestyn vir Jesus. En nou, die woestyn, dit het daarop neergekom, die woestyn is nie altyd, is nie 'n fisiese woestyn nie. Bitter min van ons gaan nou in die Sahara loop vasval, of iewers in die woestyn wees, fisies. Maar die woestyn is dalk jou werk, die woestyn is die universiteit, die woestyn is die skool, die woestyn is daar by jou huis, is die woestyn waar jy die stem in die woestyn moet wees, wat as iemand sê, kom ons maak so of so, wat verkeerd is, dat jy sal sê, nee, ek gaan terugstaan, ek gaan nie deel wees daarvan nie. En as jy nie genoeg tyd saam met God spandeer nie, as jy nie genoeg tyd saam met die Heilige Gees spandeer nie, as jy nie die Heilige Gees vra om jou te kom vul nie, dan gaan jy verval in die wêreldse dinge. En soos ek gesê, ons intiemste vriend is ons gedagtes, en ons moet ons gedagtes elke dag vul met die woord van God. Ons moet elke dag met Jesus praat. Ons moet elke dag vra dat die Heilige Gees ons sal vul. Ja, amen. Want anders gaan ons eie ek bo ander plaas en bo God plaas. Ja. Die enigste manier hoe ons daarteen kan waak, is as die Heilige Gees ons vul en ons tot niks word, sodat God alles in ons kan word. Amen. Kom ons bid saam. Yes, Lord. Onse God en Hemelse Vader, Here, ons dankie vir die voorreg, Here, om uit die woord te kon lees, Here, om uit die woord te kon leer, Here. Yes. Here, ons dankie vir die voorreg, Here, om U te kan ken, Here. Ja. Here, ons dankie vir die voorreg dat ons kan niks word, sodat U alles in ons kan word, Here. Here, ons wil vra vandag, Here, asseblief, Here, wees ons genadig, dat ons nie onsself sal verhef bo ander nie, Here. Here, laat ons nie onsself sal verhef bo U nie, Here, maar dat ons U altyd eerste in ons lewens sal stel, Here. Here, ons wil U vra dat ons mekaar sal dien, en dien in liefde, Here, en dat ons nie in onsself sal grootkop kry nie, Here. Ja, amen. Here, ons wil dan vir U vra vanaand, Here. Here, vergewe ons skulde, soos wat ons die vergewe wat teen ons skuldig is, Here. Here, want aan U kom toe al die lof, die eer en die aanbidding tot in ewigheid. Amen. Amen.